Goeiedag en welkom bij ons waarheidprogram. Samen met ons in die atelier vandaag is professor Gerry Bester. Hallo julle, hallo Susan. Vandaag graven we ons weer dieper in Abba Vaderse woord. Onthou, ons lezen hier is, laat die woord van God die woord verduidelik. Nou goed prof, vandaag heb ik een vraagje wat ik zelf al baie keer gekoteer het vir mense, maar ik denk niet ons weet altijd wat ons vir mense sê nie. Die Bijbel sê, tel op jou kruis en volg mij. Bro, wat betekent dit als God sê, ons moet ons kruis optel en omvolg? Dit klinkt soos iets wat ik moet doen, dit klinkt soos een daad, dit klinkt soos iets wat zo moeilijk is. Susanne, ik denk, als je gaan kijken naar die vraag wat jy vraagt, dan moet jij gaan kijken hoe Jesus of sy Hebreeuwse naam Yeshua, hoe hy sy disciples geroep het. Als je gaan lees in Matthäus 4 vers 19, dan zie je die prentjie van hoe Yeshua loop en hoe hy sy disciples roep met die woorden: follow me. Nou as jy gaan kyk na die Hebreeuwse concept daarvan, dan is dit nie follow me in een smeekingstoon wat hy dit sê. Hy sê dit en is letterlijk hierdie prentjie van hy hou aan met loop. Dis ook om die woord sê, hulle het hulle nette neergesit en hulle het nie tyd gehad vir dit nie en hulle het die familiebesigheid net so gelos en gegaan. Want die prentjie van follow me beteken letterlijk hoe hy gekom het, hy die uitnodiging gemaakt en hy het aangehou loop en hulle die keuse gehad. En dit was nie een komplekse keuse nie, dit was oor die ja of nee. Julle het die keuse om my te volg of om my nie te volg nie. Dan moet ons verstaan dat hy het nie sy disciples geroep, soos wat hy ons nie roep, om gelijkvormig aan die wereld te word nie. Die Engelse woord is, as jy gaan lees Romeine 12 vers 2, dan sê hy, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. In Afrikaans sê hy, moet nie gelijkvormig word aan die wereld nie, maar verander deur die vernieuwe van julle denken. Nou wat beteken dit? Dit beteken, hy het nie gekom sodat ons gestandardiseer moet word met die wereld en gelijkvormig moet word nie, maar hy sê, julle moet verander deur julle denken te vernieuwen. Wat beteken, soos wat ons sy woord bestudeer en ons kom tot hierdie waarheid, gaan het die route, die pad wat ons stap achter hom aan, gaan dit verander. En dis hoekom hy gekom het en dis hoekom hy die uitnodiging bring. Ons moet een ding verstaan, is standaardisatie of gelijkvormigheid is nie wat die bruid van Christus aan mekaar bind nie. Het is die geest van God wat ons aan mekaar bind. Die wereld wil vir ons kom sê, maar allemaal doen dit. Allemaal is so en deur standaardisatie en gelijkvormigheid met die wereld wil hy dit vir ons probeer wys dat dis wat aanvaarbaar is. En die woord van Abba Vader sê, nee, ek wil nie die gelijkvormigheid heen nie, ek wil julle moet verander. Julle moet anders wees, sodat julle denken vernieuwe kan word met die waarheid van sy woord. Maar dan kom die vijand en die vijand kom bring vrees. En ons moet verstaan, want hy roep ons tot geloof, want het vat geloof om te stap in hierdie pad wat Yeshua sy disciples opgeroep het. Maar die vijand kom en die vijand bring vrees. En vrees staan teen hierdie geloof wat Abba Vader ons inroep. En Abba Vader leer my iets, Susan, iets wat rarig amazing is en ek wil het vir jou sê, maar ek gaan het in Engels sê, want Abba Vader leer my oor die jare dat fear standardizes purpose. En as ons na dit gaan kyk, dan kom vrees, en vrees kom sê vir ons, maar weet jy wat, man, moenie nou dit doen nie, want God het jou nou dalk geroep vir iets spesiaals, wees net, pas net in by die res. And it standardizes purpose, and that's not the heart of the Father. Dis nie die hart van die Vader nie, sodat ons allemaal gestandardiseer, want ons moet verstaan dat Abba Vader ons elkeen vir iets uniek geroep het. En vrees is, Susan, moet nie nou opstaan en iets doen nie, bly net waar jy is, smelt net in saam met die rest van die wereld, sodat jy net nie aandacht kan trek nie. En dit is precies wat vrees doen, en geloof is die teenoorgestelde. En dit is waarvoor Abba Vader ons roep. So wanneer jy gaan kyk na die skrif in Matteus 16 vers 24 wat sê,
As iemand naar mij toe wil komen, als iemand mij wil volgen, moet hij homself verloon, sy kruis optel en mij volg. Dan klinkt dit naar iets moeilijk, dit klinkt naar iets wat ik moet doen. Dit klinkt in die wereld teken vir ons die prentjie, want die wereld kom sê vir ons, weet jy, yes, as ek 'n kind van God wil word, en ek wil in die verbond met God instap, is het so moeilijk, want ek moet nee sê vir so baie goed. Ek moet so baie goed neerle. En dis nie wat die woord van Abba Vader sê nie. Want as dit so is, dat het so moeilijk is, wat beteken Matteus 11 vers 30 dan? Wanneer Yeshua sê, maar my juk is sag, en my las is lig. As ons gaan kyk na hierdie prentjie van juk, dan sien ons in die Bybelse tyd, het daai juk beteken die lering van 'n rabbi. Met ander woorde, dit wat ek geteach het, dit wat ek vir mense geleer het, was die juk gewees wat hulle moes dra, my disciples, my volgelinge, my studente wat saam met my was. So dis belangrik om daai te verstaan so, Yeshua kom en dan sê hy, maar my juk is sag. En my las is lig, met ander woord, hy sê, die woord van die Vader wat ek vir julle bring, is nie swaar om te dra nie. So wat is hier die kruis wat ons moet dra? Is die kruis wat ons moet opneem, om in hom te wees en hom te volg? Of is die kruis wat ek moet optel, die teenstand wat ek van die wereld afgekry, kry omdat ek gekies het om hom te volg? En ek dink dis wat hy bedoel, wanneer hy ons kom leer, en ek gaan nou laat ons so bietjie net verder kyk daarna, want ons moet verstaan, die pad van heiligmaking is nie die afwesigheid van pyn nie. Die pad van heiligmaking is nie die afwesigheid van teleurstelling en die afwesigheid van teenstand wat ek kry nie. Dis 'n krag, dis 'n oorwinning wat ek in hom kry. Dis wat het beteken. So wanneer ek gaan kyk na die kruis, en ek kyk in die Bybelse tyd, toe die Romeine regeer het, die kruis was 'n straf vir wêreldse oortreding. Die kruis was 'n straf vir 'n wêreldse sonde. En hy die kruis gevat, en hy daai straf vir my sonde, het hy gedra namens my en jou, Susan, sodat ons het nie hoef te dra. So wanneer hy kom en hy sê, maar tel op jou kruis en volg my, dan sê hy, en as ek het in Engels kan sê, I want to unleash a faith in my children that will follow me no matter what. En wanneer ek daai, wanneer ek kies om hom te volg, dan gaan ek 'n kruis dra, want die wêreld gaan my haat. Want die woord sê, in Johannes 15 vers 18 sê hy, die wêreld gaan julle haat, want die wêreld het my eerste gehaat. En ons moet daai verstaan, soos hy aan die kruis gehang het, en hy die son op hom gevat het, en hy het nie skuld gehad nie, as ons in hom is, gaan ons dieselfde teenstand van die wêreld kry, want ons het gekies om hom te volg, en dis die kruis wat hy sê, maar sal julle die julle kruis optel en my volg, dit is daai van, julle gaan teenstand kry, mense gaan vir julle sê, maar ag, jy loop met die Bybel onder die arm en jy vat hierdie te ernstig op en man, almal doen dit en Abba Vader wil vir ons kom sê, maar sal jy anders wees? Sal jy die waarheid van my woord vat? En in dit stap, maak nie saak wat jy van die wêreld kry nie, want ek sal vir jou krag gee om daar teen te staan en om dit te stap. My bekering, die dag toe ek tot wedergeboorte kom, my bekering is nie om my uit te haal uit 'n plek van versoeking nie. Dis om te kom en te sê, maar as daai versoekings kom, gaan ek jou die krag gee om dit te weerstaan, want ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee, Filippense 4 vers 13. So dis die belofte wat hy vir ons gee, en dan kom hy en dan sê hy, maar sal jy my volg? En weet jy wat, Susan, dis asof Abba Vader my leer dat daar's genoeg definisies van geloof. Abba Vader wil hê, daar moet meer demonstrasies wees van geloof. Daar's genoeg denominasies en definisies, en dis wat ek dink geloof is, en dis wat my boetie of sissie of die volgende ou dink. Abba Vader sê, waar is die demonstrasie van julle geloof? Waar is daai wat sal sê, maar ek gaan hierdie geloof opneem, en ek gaan stap in die voetspore van die Seun van God, van die Messias, die een wat die prys kom betaal het aan die kruis op Golgotha. En al is dit, dat ek teenstand kry van die wêreld, gaan ek staan, want my krag gaan in hom wees, my oorwinning gaan in hom wees, en dit, Susan, is die kruis,
wat ons moet dragen als ons kinders van hom is. So die vraag is, en die vraag is wat ik voor jou wil vra, prins, prinsessie van Abba Vader. Yeshua het niet moeilijk gemaakt nie. Het is niet een groot story nie. Hy sê, follow me, volg mij. Hij wacht niet voor een ja of nee. Lou warm, tussenin gaan nie vir hom werk nie, as ons Openbaring 3 lees. Het is een ja of een nee. En als ik zeg ja, dan sê hy vir my, hy sê my die kracht gee om hierdie te draaien, hierdie aanvallen van die wereld, wat my die hele tijd wil terugtrekken, my die hele tijd wil kom breek, en die hele tijd hierdie doel wat hy vir my het wil kom krachteloos maken en probeer vernietig. Die vraag is, prins, prinsessie van Abba Vader, wat is jouw antwoord op hierdie uitnodiging van Yeshua? Sjo, professor Gary, baie dankie. Ek dink ons allemaal verstaan dit nou soveel beter. Voor mij het sommer een nieuwe wereld weer opgegaan. Ek het regtig eindelijk so anders daaroor gedink. Baie dankie vir julle saam luister en wees asseblief op die uitkyk vir ons volgende waarheidprogram. En mag Abba Vader jou ryklik seën. Tot ziens, jullie.